Laat my toe om gou iets met julle te kan deel vandag. En ek weet, hiervan is ek so skuldig, maar ek kan vandag getuig dat hoe waar dit is wanneer iemand vir jou sê, moenie opkrop nie, moenie inhou nie. Daar is soveel kere in my lewe wat ek dinge ingehou het, want ek was bang vir wat die uitkoms gaan wees. Ek was bang vir wat die gevolge gaan wees. Maar hoe meer 'n mens iets inhou, hoe meer kan jy voel versmoor dit jou basies. Dit is asof dit 'n sweer maak hier binne in jou. Dit is asof iets jou basies verwurg. Dit voel jy sukkel om vorentoe te gaan, as gevolg van dit wat jy inhou, wat eintlik in die lig gebring moet word, oorgepraat word en jou hart skoon gemaak word. So vir jou wat vandag op so 'n plek is, wil ek vir jou sê, laat dit uit, laat dit gaan. Bring dit in die lig, praat daaroor, maak jou hart skoon. En ja, dit gaan snaaks voel, maar oor die lang afstand gaan dit net soveel beter wees, soveel genesing, soveel vryheid.